Molweni Mhlobe. Hallo vriende. Welkom by Sonneblomkinders isiXhosa. Vandag leer ons om te groet in isiXhosa. Molo beteken hallo vir een persoon. Kom ons sê saam. Molo. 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 Molo mama. Molo mama. Dit beteken hallo mama. Molo tata. Molo tata. Dit beteken hallo papa. Molo boetie. Molo boetie. Dit beteken hallo broer. Molo sisi. Molo sisi. Dit beteken hallo suster. Molo titshala. Molo titshala. Dit beteken môre meneer. Maar as ons sê môre juffrou, dan sê ons molo titshalakazi. Molo titshalakazi. Molweni. Dit beteken hallo vir baie mense. Kom ons sê dit saam. Molweni. Molweni. Kom ons groet 'n groep mammas. Molweni bomama. Molweni bomama. Kom ons sê hallo vir 'n groep pappas. Molweni botata. Molweni botata. Kom ons groet 'n groep seuns. Molweni boboetie. Molweni boboetie. Molweni bosisi. Molweni bosisi. Ons groet 'n groep meisies. Om almal saam te groet, sê ons molweni nonke. Molweni nonke. Molweni nonke. Unjani. Dit beteken hoe gaan dit? Unjani. Unjani. Dia pilila. Dit beteken dit gaan goed. Dia pilila. Unjani. Dia pilila. Unjani. Dia pilila. Enkosi beteken baie dankie. Kom ons sê dit saam. Enkosi. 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 Salaka kuhle bantwana. Mooi bly kinders. Sien julle volgende keer.